My naam is Leon Vosman. Ek is dominee by Grading Gemeente in Johannesburg area, Randburg area. Ek wil graag een reeks video's maak oor openbaring en hoe ons op een verantwoordelike manier openbaring kan lees en kan verstaan. Ek hoop om deur hierdie video's vir julle een paar sleutels te gee waarmee julle op een verantwoordelike manier die betekenis van openbaring kan ontsluit. Daar is baie maniere waarop openbaring tans geïnterpreteer word. En vooral nou, hier in 2021 met die pandemie en alles wat saam met die pandemie kom, is daar een klomp vraag oor die eindtyd, oor is ons nou in die eindtyd? Is ons op die rand van die eindtyd? Die einde van die einde? Baie mense interpreteer dan die gebeure in openbaring as een profesie van wat nog aan die kom is. En die vraag is elke keer, is hierdie interpretaties geldig? Is dit werklik wat openbaring sê, of moet ons dalk een bietjie anders daarna kyk? Daar is verskillende uitleg methodes vir openbaring. En ek wil bietjie by elke een van hulle net vir 'n oomblik stilstaan, en ek wil vir jou vra, soos wat jy na elke methode luister, kan jy dalk jouself in een van hulle raak sien en identificeer mee, en dan kan jy ook op 'n kritiese manier moontlik jou interpretasie methode evalueer en daarna kyk. Die heel eerste methode is die realistiese methode. Dit het te doen met 'n letterlike verstaan van die boek Openbaring. Trouwens, die hele Bybel word dan op hierdie letterlike manier geïnterpreteer. Dit wat daar staan is dit wat dit beteken. En die ouens van wat hierdie methode gebruik, sê hulle gebruik juist hierdie letterlike methode om die gesag van die Bybel te erken. Maar dit bring sy probleme mee, liewe vriende. Net uit Openbaring, byvoorbeeld, word daar vir ons geleer of gesê, dat daar net 144.000 mense is wat gered is. En ek wonder of dit dan die waarheid is. Is dit regtig so, dat na al hierdie eeue, as ek hierdie getal letterlik moet opneem, net 144.000 is wat gered is? Ek wonder daaroor. Ook in Openbaring word Juda vergelyk met 'n leeu. Is Juda dan 'n werklike leeu? En Jesus word vergelyk met 'n lam. Is Jesus dan 'n werklike lam? Is die lam 'n lam soos wat ons 'n lam ken? Baie van die ouens sal dan vir jou sê, ag man, moenie laf wees nie. Jy is nou heeltemal te ernstig oor hierdie ding. Ons weet mos dat dit verwys na Jesus, die leeu en die lam van wat daar beskryf word. Maar dan het jy mos nou geïnterpreteer. Jy het dit nie letterlik gevat nie. Jy het geïnterpreteer dat die lam en die leeu Jesus is. Dit bring 'n ou 'n bietjie in die moeilikheid, dink ek. Hierdie letterlike verstaan van die teks. Die tweede ene is 'n spiritualistiese metode om dit te verstaan. Dit beteken dat daar 'n geestelike betekenis van elke aspek
wat in Openbaring bespreek word of genoem word, gevind moet word. Daar moet 'n geestelike betekenis daarin ingelees word. So is die 144.000, maar die askete, dis nie die hele kerk waarvan daar gepraat word nie. Dan is daar die groot menigte waarvan Openbaring ook praat. En dit is dan al die ander christene. Die leeu en die lam is Jesus. Die geestelike betekenis daarvan is dat dit verwys na Jesus en hoe hy aan die een kant die leeu is, die sterk een is, en aan die ander kant die lam die offer is wat geslag is vir ons. Die probleem weer een keer is dat jy oor hierdie geestelike betekenisse wat aan goed gegee word, nie altyd kontrole het. Daar is nie ander punte van vergelyking wat hierdie interpretasie dan bevestig. Daar is ook die kerkhistoriese en die wêreldhistoriese metode. Die kerkhistoriese ouens lees Openbaring as 'n beskrywing wat vandag in die kerk van die Here Jesus aan die gebeur is. Kerk histories. So die hele Openbaring, die getalle simboliek, die ander simbole word vanuit vandag geïnterpreteer. Hoe die kerk vandag dinge beleef, hoe die kerk vandag verdruk word, hoe die kerk vandag bedreig word deur allerhande dinge. Wêreldhistories werk eintlik maar op dieselfde manier, maar nou gaan dit oor wêreldgebeure. Dis 'n breër verstaan. En so gebeur dit dat wêreldgebeure soos die eerste golfoorlog uit Openbaring as voorspel word as het ware. En dat daar voorspellings is van wat die betekenis van die golfoorlog uiteindelik is. Baie keer was hierdie wêreldgebeure elke keer in nuwe tyd op 'n nuwe manier deur Openbaring uiteindelik geïnterpreteer. Daar is nooit 'n konstante interpretasie nie. Dit hang af van die tyd waarin jy is en die gebeure van die dag wat uiteindelik bepaal hoe jy Openbaring moet verstaan. En so word Openbaring dan gelees, kerkhistories en wêreldhistories, asof dit net vir vandag betekenis het. En geen betekenis gehad het vir die ouens vir wie dit aanvanklik geskryf is. Die vierde metode is 'n metode wat die aard en die tyd en die konteks waarin Openbaring aanvanklik geskryf is ernstig opneem en in ag neem. Dis 'n metode wat sê ons moet die geskrif van Openbaring, dat Openbaring geskryf is vir 'n baie spesifieke groep mense in 'n baie spesifieke tyd. Sodat as hulle Openbaring gelees het, het hulle presies verstaan en die betekenis van die getalle en die simbole verstaan vir hulle tyd, vir hulle omstandighede, vir hulle konteks. Wie hierdie mense was en wat die boek vir hulle beteken het, is dan die belangrike ding waarmee ons dan vandag ook moet werk. As ons die kan leer om te verstaan wat dit vir hulle beteken het, dan kan ons
beginne vra, maar wat beteken dit dan vir ons vandag? Vanuit hoe dit daai tyd verstaan is. Hoe moet ons Openbaring lees? Ons moet respek hê, liewe vriende. In die eerste plek vir die skrywer van Openbaring en ons moet probeer hoor wat hy wou sê. Binne die konteks vir die mense aan wie hy dit gerig het. En ons moet versigtig wees om sommer net gevolgtrekkings te maak oor wat dit beteken vir ons vandag. En mens moet jou aannames, jou vooroordele, jou vooraf interpretaties as het ware op die tafel kom sit. En dan moet jy dit vat en dit toets aan die oorspronklike betekenis vir die mense van daardie tyd. En jy moet konsekwent wees in daardie metode van uitleg. Vervolgens sou ek graag 'n bietjie oor Openbaring se agtergrond wou gesels. Ons kry binne Openbaring beide Joodse elemente, want die gemeentetjies van daardie tyd het hoofsaaklik uit Jode bestaan wat tot geloof in Jesus gekom het. Maar daar is tergelykertyd ook 'n klomp Griekse elemente in die boek. En die rede daarvoor was dat die Griekse taal en die Griekse kultuur die dominante kultuur van daardie tyd was. Al het die Romeine was hulle die oorheersers van daardie tyd, het hulle 'n geweldige respek gehad vir die Griekse kultuur en het hulle alles gedoen om die Griekse kultuur te beskerm en te bevorder. So het dit dan gebeur dat die Griekse kultuur 'n geweldige invloed op die totale samelewing van daardie tyd gehad het. Die mense van daardie tyd wou sin maak van hulle hede, van wat nou op die oomblik met hulle gebeur. Maar hulle het dit nie gedoen deur te probeer interpreteer wat in die toekoms gaan gebeur nie. Hulle het probeer sin maak van vandag deur terug te kyk na wat in die verlede gebeur het. En dis belangrik om dit te verstaan. Want dis hoe hulle ook Openbaring gelees het en verstaan het. Daar is talle verwysings na die Ou Testament. Daar is talle verwysings na die verlede van Israel, na die verlede van die Jode, na 'n verlede gebeure, dwars deur Openbaring. En dit is gebruik om betekenis te gee aan die hede, waar ons nou is en hoekom goed nou is soos wat dit is. Vervolgens sien ons dat hierdie geskrif geskryf is in Klein-Asië, dis daar Turkye en Griekeland en dies meer vandag gevind kan word. Geskryf op 'n eiland met die naam van Patmos en ons weet dat die skrywer, waarskynlik Johannes, die geliefde disipel van Jesus, soontoe verban is as gevolg van sy geloof in Jesus Christus. Dan wil hy binne hierdie omstandighede vir die mense van sy tyd 'n boodskap van verblyding en bevryding uiteindelik bring. Ten spyte daarvan dat hy in gevangenskap is tot 'n mate. Ons hoor nog hierdie boodskap
Openbaring is nie 'n boek van doom en gloom nie, liewe vriende, maar 'n boek wat hoop en bevryding bring. Heel eerste vir die aanvanklike lesers daarvan. Dis nie 'n boek wat die toekoms probeer voorspel nie. En wat aan die gang is in vandag se tyd en wat die moontlike uitvalle gaan wees van wat vandag gebeur nie. Nee, dis 'n boek wat vir die mense van sy tyd hoop en bevryding wou bring. Dit is geskryf in plus minus 90 tot 100 na Christus deur Johannes, daardie geliefde apostel van die Here Jesus. Mense se omgewing waarin hulle gebly het, hulle konteks het 'n baie groot rol gespeel in hoe hulle die wêreld verstaan het en geïnterpreteer het. Klein-Asië was onder die Romeinse beheer. Ja, hulle toegelaat dat die Griekse kultuur kon bloei en kon voortgaan. En in baie opsigte die Griekse kultuur bevorder. Baie, soos ek vroeër gesê het, van die lidmate in hierdie klein gemeentetjies in Klein-Asië was Jode. Maar hulle was Jode wat deur die Griekse kultuur en deur die Joodse godsdiens beïnvloed is. En hulle het karaktertrekke van die Griekse kultuur geopenbaar en ook van die Joodse godsdiens. Maar ou moet besef dat die Griekse kultuur ook op die Joodse godsdiens 'n invloed uitgeoefen het. Wat was hierdie vroeë Christene se tydsbeskouing? Hoe het hulle oor tyd gedink? Ons vandag dink lineêr oor tyd. Tyd het 'n begin en hy verloop en hy het 'n einde. Maar vir die mense van destyds was dit meer 'n sikliese verstaan van tyd. Wat nou gebeur is deel van 'n proses wat weer gaan gebeur. Dis tyd loop in 'n sirkel om en om en wat was sal weer wees. Ons wil graag in onseker tye weet wat in die toekoms gaan gebeur. Dis maar hoe ons as westerlinge vandag is. Hulle wou weer weet wat in die verlede gebeur het, sodat hulle hulself kan regmaak vir dit wat vandag aan die gebeur is. Taal anders as wat ons daaroor dink. Baie belangrik. As ons Openbaring lees met die oog op die toekoms, mis ons die skrywer se bedoeling totaal en al. Dit gaan ons in die moeilikheid beland met die interpretasie wat ons het. Ons gaan mis wat Johannes wou sê vir sy lesers. Johannes het nie 2021 in gedagte gehad nie. Dis die eerste belangrike ding wat ons moet hoor en wat ons moet verstaan. Hulle het ook 'n wêreldbeeld gehad oor die heelal. Vir hulle was die aarde plat gewees en was daar 'n koepel oor die aarde gespan en agter hierdie koepel was die hemel gewees. Intussen die aarde en die hemel was die lig gevul met 'n onsigbare vloeistof. En soos die waterdiere in die oseane en damme en mere en riviere aangepas het om in die water te leef, het hulle geglo
dat daar wesens was wat aangepas het om in hierdie onsigbare vloeistof van die lucht te lewe. Maar hierdie wesens self was ook onsigbaar. En hulle het na hulle verwys as geeste. En omdat hulle hierdie wesens nie kon sien nie, het hulle beleef dat hulle uitgelewer was aan hierdie wesens en hoe hierdie wesens teenoor hulle optree. En baie dinge wat met hulle gebeur het, het hulle aan hierdie geeste toegeskryf. Die hemel wat ander kant hierdie koepel, die lig is, was weer die woonplek van die gode. Die hemelliggame, soos die planete en dies meer, is beskou as lewende wesens. En die konstellasie van sterre was figure van gode en magtige dienaars van die gode, wat 'n invloed op die mense hier op aarde gehad. Wat voorheen dus net vir magtiges beskore was om te weet wat in die wêreld van die gode aan die gang was, kom maak Johannes nou toeganklik vir gewone mense van sy tyd, maar ook gewone mense soos ons vandag. Johannes herinterpreteer die wêreldbeeld van sy tyd en van sy lesers om hulle toe te laat om te besef dat daar net een God is en dat hierdie God in beheer van sy totale skepping is. Meer nog, liewe vriende, hierdie God het hulle lief. Hierdie God versorg en beskerm sy mense in 'n vreemde, in 'n gevaarlike en 'n vyandige wêreld. Dit is die eerste lesing ten opsigte van Openbaring. Hier wil ek graag afsluit. Volgende ene, die volgende opname, gaan kyk na die getalle simboliek en ook al die ander simbole waarna verwys word in Openbaring, soos die grote Babylon en Sionsberg, en seels en die trompette en die bakke, en die diere, die see en die vrou op die dier. Ons gaan al daar die simbole kyk en wat dit beteken en hoe ons dit moet verstaan in Openbaring. Ek hoop om julle gou weer te sien. En wanneer jy hierdie video die kyk, asseblief druk die like button en registreer om deel te wees van ons gemeenskap van gelowiges. Deur in te skryf op die YouTube kanaal. Baie dankie vir julle tyd en mag julle 'n wonderlike dag hê, waarin die Here se grootheid en liefde seëvier. Tot ons weer ontmoet. Totsiens.